Ek is die Alfa en die Omega, sê die Heere God, hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Genade en vrede vir julle van God onze Vader en deur Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Broers, sisters, ons lees vandag uit die woord van die Heere en ons lees saam een gedeelte uit 1 Timoteus 5, en dan ook een enkele gedeelte uit Lukas 21. Voordat ons saam lees, kom ons bid. Ons hemelse Vader, dankie dat U vir ons die genade gawe gegee het, om ook as gesinne en families saam ook vir U te kan dien. Dankie Here vir ouers en grootouers, en dankie Here vir kinders en kleinkinders. Here, leer vir ons deur U woord en U gees, dat ons ook aan mekaar verbind is met bande van liefde en van bloed, en dat ons ook deel uitmaak van U groot familie. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons lees saam met 1 Timoteus 5 en ons lees daar by vers 3. Versorg die weduwees wat werkelijk alleen agtergelaat is. Maar as 'n weduwee kinders of kleinkinders het, moet die kinders leer om as gelowiges allereers hulle verpligtinge teenoor hulle eie familie na te kom en so hulle ouers en grootouers iets te vergoed. Dit is volgens die wil van God. 'N weduwee wat alleen agtergelaat is en niemand het om vir haar te sorg nie, vestig haar hoop volkome op God en volhard dag en nag met smeking en gebede. Maar 'n weduwee wat uitspattig lewe is dood, al leef sy nog. Skerp ook hierdie dinge in, sodat almal onberispelik kan wees. As iemand nie vir sy eie mense en veral nie vir sy huisgesin sorg nie, het hy die geloof verloon en is hy slegter as 'n ongelowige. 'N weduwee kan op die lys van dienende weduwees kom, as hy minstens 60 jaar oud is en aan haar man getrou was. Sy moet bekend wees om haar goeie dade, namelijk, dat sy haar kinders goed opgevoed het, vreemdelinge gehuisves het, die voete van die gelowiges gewas het, die verdruktes gehelp het, en goed gedoen het waar sy kon. En dan lees ons enkele gedeelte uit Lukas 21 by vers 1. Jesus het rondgekyk en die rykes hulle gawes in die offerkis sien gooi. Hy sien toe ook 'n arm weduwee twee klein muntjies daar ingooi. En hy sê, dit verseker ek julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as al die ander. Hulle het allemaal iets uit hulle oorvloed in die offergawekis gegooi. Maar sy het haar gebrek alles ingegooi wat sy gehad het om van te lewe. Toe sommige oor die tempel praat, oor die pragtige klippe en gewyde geskenke waarmee dit versier was, sê Jesus, alles wat julle sien, daar sal 'n tyd kom dat nie een klip op die ander gelaat sal word nie. Alles sal afgebreek word. Broers en susters, ons lees tot sover in die woord van die Here. Nou, dit is nou al vir 'n geruime tyd gebruik in ons gemeente om ook dan nou 'n spesiale dag te hê vir die oupas en die oumas, naamlik oupa en ouma dag. Nou kan mens sê, ja, ag, maar daar is klomp dae en ons het Valentynsdag wat nou voorhande is en ons het Moedersdag en Vadersdag en Jeugdag. En baie mense sê, ag, nee, maar hulle wil nie al hierdie dae hê nie, want mens kan mos nie net op een dag nou vir jou ma's en jou pa sê, jy's lief vir hulle en so nie. Eintlik moet mens elke dag vir hulle wys, dat jy vir hulle omgee en dat jy dat hulle spesiaal is vir jou en dat jy lief is vir hulle. Nou, broers en susters, is dit natuurlik ook 'n argument om te sê, maar hoekom sal ons nou oupa en ouma dag hê? Die probleem hiermee is dat ons baie keer sê, ja goed, maar elke dag is so vir nou die paas of die maas of die oumas en die oupas, maar dan werk het maar so uit dat ons eintlik maar nooit regtig spesifiek aan hulle dink nie. So daarom is dit
ek dink ook sinvol om 'n spesiale dag te hê dat ons in die besonder kan dink aan ons oupas en oumas, ons grootouers aan hulle opoffering en liefde. En ja, wel ons wat maar so hardloop deur die lewe, het ook nou 'n dag, 'n bietjie tyd om ook vir hulle te sê en te wys dat ons vir hulle lief is en vir hulle omgee en hoe spesiaal hulle ook in ons lewens is. Nou, broers en susters, die interessante deel van die Bybel is dat ons nie regtig soveel die woord ouma en oupa vind nie. Ons vind wel die woord vader, wat dan nou ook eintlik maar in breë terme verwys na dan nou die ook grootouers en die voorgeslagte. Ons kan maar net dink aan Moses, wat dan nou vir Josef en sy kleinkinders van God terug ontvang, en hoe bly hy dan nou ook is, want hulle was eintlik soos dood vir hom. Hy het nie eens geweet dat Josef nog leef nie, en dan nou geskenke van God ontvang het in sy kleinkinders. Maar daar word maar meestal gesê net van vader, ons vader en nou nie ons oupa en so nie. Nou is het interessant genoeg dat ons wel die woord kleinkind vind, en dit is nou wel hier in 1 Timoteus 5. As ek reg nagevors het, lyk het vir my, dis die enigste plek waar die woord kleinkind voorkom, en dan word daar natuurlijk ook aan hierdie kleinkinders, wat baie dan nou ook van ons is, word 'n opdrag gegee om te sien, nie net na ons gesinne nie, maar ook na ons grootouers, ons oumas en ons oupas, nie. Dit is 'n verpligting, en dis sodanige verpligting, dat daar eintlik amper in finansiële terme daarvan gepraat word, om te sê, dat ons moet hulle vergoed, hulle terugbetaal eintlik, vir al die liefde wat hulle vir ons oor soveel jare gewys het, en al die opofferings wat hulle ook vir ons gedoen het. Nou die Bybel sê nie net is 'n verpligting nie, dit sê nog meer as dit, dis 'n verpligting van die geloof, met dien verstande, dat as mens nie hierdie verpligting nakom nie, dan is dit verskriklike sonde volgens die Bybel, en is dit, gaan hulle so ver om te sê, dat jy die geloof verloor, nie. 1 Timoteus 5 vers 8, wat ons net al gelees het, sê, as iemand nie vir sy eie mense, veral nie vir sy huisgesin sorg nie, het hy die geloof verloor, en is hy slegter as 'n ongelowige. Nou, broers en susters, mens kan in die Bybel beswaarlik iets erger vind as die terme wat nou hier gebruik word, om te sê dat as jy nie vir jou mense, en dan nou sluit in jou oupas en oumas sorg, en vir hulle lief is nie, dan verloon jy die geloof. Nou, interessant genoeg is die verloon, en die woord wat daarvoor gebruik word, dieselfde woord, wat dan nou gebruik word as Petrus dan ook vir Jesus verloon. In Lukas 22 vers 55 staan daar, dit is nou in die 1953 vertaling, en toe hulle 'n vuur in die middel van die binnenplaas van die paleis gemaak en by mekaar gaan sit het, het Petrus onder hulle gesit, en die diensmeisie het hom daar by die vuur sien sit, en nadat sy hom vas aangekyk het, sê sy, hierdie man was ook saam met hom, maar hy het hom verloon en gesê, vrou, ek ken hom nie. Broers, dit is in erge terme waarvan die Bybel gebruik om te sê, as mens nou nie sorg en nie omgee, vir dan jou gesin en dan jou uitgebreide gesin, oumas en oupas nie, dan is dit so goed as wat jy die geloof verloon. Nou die woord vir verloon word in 'n ander konteks gebruik, waarin eintlik verwys word na die verloning wat ons in die geloof moet doen. En daai verloning is die verloning van onsself. Dit is iets waarvan die Bybel in goeie terme praat, nie? En mens sou kon sê dat dit is juist iets wat ons nou spesiaal en spesifiek by ons oupas en oumas kan leer, nie? By hulle leer ons meestal van selfverloning, van lewens wat vir hulle kinders en vir hulle kleinkinders opgeoffer en verloon is. En wie is daar nou eintlik wat nie bereid is om min of meer enigiets vir jou te doen, as dit nou nie 'n oupa is nie, of 'n ouma nie, nie? Nou so staan het dan ook in Lukas 9 vers 23, en hy sê vir almal, as iemand agter my aan wil kom,
moet hy homself verloon, sy kruis elke dag opneem en my volg. Broers, sisters, so teenoor die verloning van ons gesin en familie en oupas en oumas, staan die verloning van jouself. Nou broers, sisters, kan jy sommer weet dat die wêreld gaan aansienlik anders lyk as ons lewe uit hierdie selfverloning, eerder as om mekaar en ons geliefdes te verloon, nie? Nou broers en susters, een van die hartseerste dinge wat ek seker nog gesien het in my lewe, is toe ek in die ouer tehuis in Calitzdorp, dan ook van die ouer persone en die oupas en die oumas besoek het, en waar hulle my ook ontvang het, met groot liefde, was daar een oom wat altyd vir my gesê het, met so ver verlangende kyk, het hy gesê, maar ek moet net vir Frikkie, wat dan nou sy seun was, ook groete stuur. Nou, broers, is dit die hartseer van die saak, is dat ek, in die tyd wat ek daar was, nooit vir Frikkie gesien het nie, en ek is redelijk oortuig, Frikkie was nooit by sy oupa gewees, of dan sy pa en die kleinkinders gebring. En hoe hartseer is dit, as ons van ons oupas en oumas vergeet, of dan nou daar by hulle huise, of dan nou daar in die ouwe huise. En dit is die ontstellende van die lewe, dat dit ook wel plaasvind. En dat ons so aan die hardloop is, en so bezig is, dat ons vir hulle, wat hulle lewens verloon het, vir ons, heeltemal vergeet. Nou, broers en susters, as mens maar net dink aan wat hulle alles vir ons gedoen het, baie gesinne weet ek ook, is dit meer die oupas en die oumas wat die kinders ook groot maak, as die ouers self, en dan beteken dit, hulle het nou net hulle eie kinders groot gemaak vir hoeveel jaar nie, die verantwoordelike lê by hulle ook, om hulle kleinkinders groot te maak, en hoe hulle dit, in hierdie taak, so met toewyding kan doen, selfs al gee hulle liggame in, he, hulle begin klaar siek en oud raak, hulle het nie meer altyd die finansies om het te doen nie, hulle het nie altyd met die kragte om het te doen nie, en nou moet hulle die kinders nog wiskunde leer, en weet jy wat als nie. Broers, sisters, ek dink ons kan ons hoedens afhaal, en ons kan met groot respek en waardering praat, van elke ouma en oupa, wat dan ook na die kleinkinders kyk, en hulle groot maak in liefde. En selfs, ouma en oupa is vir ander kinders, nie, om hulle te help, en hulle te leer. Nou broers en susters, dit klink nogal baie na hierdie, mens sou kon sê, ouma weduwees waarvan die Bybel praat, nie? Hulle kan ook op die lys gesit word, hulle wat die kinders goed opgevoed het, wat vreemdelinge gehuisves het, gelowiges se voete gewas het, verdruktes gehelp het, en goed gedoen het waar hulle kon. Nou ek moet sê, dit klink vir my na beskrywing van meeste van ons oumas en oupas. Daarom, broers en susters, sou mens moet sê, dat in die koninkryk van God, anders as in die lewe, word die oumas en oupas ook genoem. Hulle is, soos die vroukie met die twee minkies, nee, ook maar oud geword en swak geword, en baie keer ook maar arm geword, maar hulle gee die twee minkies, eintlik so gee hulle harte, vir die Here en vir hulle kleinkinders, en hulle kinders. Broers en susters, en hulle offer, die offers wat hulle vir soveel jare gebring het, dit sal in die offerkis van die ewigheid deur God bewaar word. En hy kyk met liefde en met waardering na julle, soos wat ons as kleinkinders ook na julle kyk. En baie dankie vir dit wat julle vir ons gedoen het. En dat julle daarin ook vir ons 'n teken is van God se liefde, wat hy in Christus Jesus gewys het deur sy lewe vir ons af te lê. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons wil baie dankie sê vir ons oumas en oupas, wat soveel moeite gedoen het oor soveel jare, en so lief is vir ons, en soveel opofferings gemaak het, vir hulle kinders en vir hulle kleinkinders, en selfs die kleinkinders ver is nog steeds sukkel met die tegnologie om met hulle te praat, en net vir hulle te sien. Dankie Here, dat ons weet, dat U elke opoffering raak sien, en dat U dit in die ewigheid ontvang, en dat ons daarom kan bly wees. Jammer Here,
dat ons so gereeld ook vir hulle vergeet, en so jaag deur die lewe, dat ons ook nie eens 'n tydjie vir hulle het nie. Bewaar ons toch daarvan, Here. Leer vir ons om met waardering en dankbaarheid na hulle te kyk, en ook so na u, wat u lewe vir ons opgeoffer het, net soos ons oumas en oupas. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees is by julle elkeen. Amen.